episode 60 van dit en dat en waar fok nog. Nou in hierdie episode gaan ek bietjie gesels oor die Oekraïne, sanksies en dan is hier 'n klomp goedjies oor Suid-Afrika. Die ding wat hier nou op almal se tonge is die feit dat Cyril weer gewen het. Nou, ek het nogal gedink hy sal wen. En ja, hy is nou die beste van die kak. Dit is eintlik baie sleg. As 'n ou die beste van die kak moet vat. Ek het 'n ou kerel geken wat baie keer weer saam gaan visvang het. En hy het altyd gesê, dis beter om amper mis te skiet, as om amper raak te skiet. En hy het ook gesê, dis beter om die kakste tussen die bestes te wees, as om die beste tussen die kak te wees. Nou ja, maar dit is nou soos het is, ons kan nie daarby verbykom nie. En ek sal nog Briekmerke oor dit maak. Hierdie naweek het ek 'n paar op Briekmerke, Skidmarks gedoen. Een waar gepraat het oor die feit dat die republiek moet gaan. Die republiek se dae is getel. En 'n ander wat ek gedoen het oor swart haat. En ja, ek dink dat ons moet ons oë oopmaak en maar 'n bietjie rondkyk. Nou die vorige Briekmerke wat ek gedoen het, dis dit en dat en waar ook nog, het ek vir julle hierdie foto gewys en vir julle vertel hoekom dit eintlik 'n shit foto is. En soos ek gesê het, dis nou 'n poging om 'n boudoir afdeling deel te neem. Maar dit was 'n totale mislukking maar. In elk geval, hier is nou 'n voorbeeld van 'n goeie boudoir skoot. Daar is nou 'n goeie boudoir skoot. Die beligting is reg, die krop is mooi, die girl pose mooi. Alles is net lekker op daai foto. En as jy nou die twee met mekaar moet vergelyk, dan daai vorige ene sal so miskien 2 uit 10 kry en hierdie een wat ons nou na kyk, behoort so van 8 uit 10. Maar nou ja, dis nou daar gelaat, ek hou van die fotografie ding en as jy nie wil hê ek moet meer oor dit praat nie, sê maar vir my so hier in die kommentaar. En dan kom ons nou by hierdie spotprent oor die sanksies, en ek het nogal baie oor dit te sê. Waar sleep daai mense, daai Amerikaner weg, en ek gaan dit nou noem Amerika weg, wat die hele tyd net fucking skree, sanksies, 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 sanksies. Maar ek dink, hulle het nie verwag, die wêreld gaan so vinnig gatvol word vir hulle sanksiestories en vir hulle oorheersingsstories en so. Daar was altyd murmureringe gewees, maar in die laaste 6 maande. Daai murmureringe ontaard in uitdruklike woorde. Die wêreld soek nie meer die Amerikaners nie. Die Amerikaners beter hulle basisse afbreek en fok of terug na hulle land toe, hulle eie land donder uit mekaar uit. Maak nie saak wie daaroor wil praat nie. Polities is dit chaos. En die arme konservatiewes in Amerika, wat in daai fucking droomwêreld leef, en dink hulle kan hulle uit daai kak uitstem. Ek het nuus vir hulle hoor. Hulle maak kom kyk hoe werk dit hier in Suid-Afrika. Maar nou ja, kom ons sien waar gaan hulle heen. Hulle het baie bek, maar hulle is besig om gatte te sien oralsters. En dit lyk my die Europeërs het ook nou wakker geskrik en besef die Amerikaners het hulle gespyker aan met daai sanksies teen Rusland. Maar hulle was gewaarsku, maar hulle het my nie hoor nie. Nou moet hulle voel. Nou kom ons nou by hierdie kak. Brittanje is in 'n helse gemors. Daai land is in sy moer en jy kan nou daaroor praat soos jy wil en verduidelik soos jy wil. Daar is 'n ding wat ek later nog sal oor praat. Die IPO-uitreikings vir die jaar in Brittanje is minder as 10% as wat dit nie vorige jaar was. Dit sê vir jou, die wêreldse beleggers wil nie meer met die Britte besigheid doen nie. En dit gaan oralsters so. Die kommersiële mag het oorgegly oos. En gaan nooit weer terugkom na die weste toe nie hoor. Ek weet nie hoe gaan die weste hulle self uit hierdie kak uitkry waarna hulle self ingekry het nie. En ons kan nou almal sê, ja, lekker so en goed so en wat so, maar die feit van die saak bly. Hulle het toegelaat dat idiote hulle lewens bestuur. En nou betaal hulle daarvoor.
Dan kry ons hierdie uit Britannia uit. Brits struggling to keep warm at home. Survey. A quarter of British adults are struggling to keep warm in their homes as they cut back on the energy use in the face of the soaring costs, according to a new survey by the Office for National Statistics. The record, which was published on Thursday, shows that 23% of adults were occasionally, hardly ever, or never able to keep comfortably warm in their living room over the past 2 weeks. The ONS data indicated that 60% of adults were using less gas and electricity because of the increase in the cost of living, and 96% of those adults were using less heating. Engeland is diep in die kak, en ek kry die ou mense veral baie jammer. En ek gaan julle nou herinner aan my praatjie wat ek die tyd gehad het in 2005 daar in die woestyn in Kuwait. Toe sit ek daar en hou 'n braai, en Arabier wat langs my sit, hy is een van die hande by Bourbon Bank gewees. En hy sê vir my, Mr. Colleen, Europe is in the shit. En hy sê, what do you mean? En toe sê hy vir my, hulle het oor, volgens wat hulle kan sien, het die Europeërs, hulle pensioenfondse, se beleggings, soos hulle gat bestuur, plus daar was baie korrupsie daar. En hulle verwagting, die Arabiere se verwagting is, dat in 15 tot 20 jaar se tyd, gaan die Europeërs nie meer hulle verpligtinge volgens die pensioenskemas kan nakom nie. Toe vra ek hom, en wat gaan hulle doen? En toe kyk hy my reguit in die oë en hy sê, they're going to kill the old people. Dink daaroor. Dis wat hulle, hoeveel ou mense is dood met die pestilensie? Hoeveel ou mense gaan nou doodgaan van die koue? Dink daaroor. En ek het net nou so baie op kak gepraat, ek het vergeet om te lees wat gaan op hierdie prentjie aan. UK admits it sent troops to Ukraine, very clever. En dit is gevaarlike storie. Hierdie ouens lyk vir my, hulle is lus om direk in die kak te kom met Rusland. En dan kom ons by die Oekraïne, hierdie gemors. Hypocrisy at its finest. 32% of foodstuffs from Ukraine delivered to 3 high-income European countries, while only 3.9% went to low-income countries. Yet the West dares to spread fake news blaming Russia for depriving most vulnerable countries of access to food. En kyk na daai grafiek, kyk daar wat het daar gebeur. Dis 'n fucking skande. Maar ons weet dit. En dan is dit so, hulle sal ook nooit vir jou vertel hoeveel gratis kos Rusland alreeds aan die sukkelende lande gelewer het nie. Hoeveel gratis kunsmis hulle gelewer het nie. Maar nou ja, kom ons kyk maar, soos my ouma so gesê het, krinkies braai uit hoor. En dan kom ons by hierdie volgende artikel en ek het gelag toe ek hierdie ding gelees het. Kyk na hierdie prentjie, dis dieselfde vroumens daai hoor. En die linkerkant is dit sy voor die invasion van die Russe in Oekraïne in, en voor die Weste begin biljoene daarin pomp het. Nou hierdie is blykbaar een of ander high-ranking Ukrainian politician. En kyk wat het daai geld van die Weste gedoen. Check daai 2 mooi voorosse daar, soos my oupa sou sê. Kyk daai paar tiete. Westerse geld wat daai tiete gebou het. Gee maar die Oekraïner punte. Hulle weet hoe om te belê. En dan kom ons by hierdie shit. Kyk hoe dans hierdie Oekraïners in hierdie mall voor hierdie nazi teken. En dan wil die Weste nog vir jou kom nonsens vertel. Kyk maar met jou eie oë en vra vir jou politieke ouens die vraag. Wat die fuck is dit hierdie? En dan kyk na hierdie. Dis genoeg om jou te laat kots. En dan wil jy vir my sê, dis nie zatsies daai nie. Kyk daai t-shirt, hoe die ding. Russian baby for breakfast. Wat se fucking ondiere is dit wat daar na Oekraïne in beheer is? Kyk na daai prentjie en vra jouself die vraag af. En elke keer wat jy
'n profiel sien op sosiale media met 'n Oekraïne vlaggie in, of iemand wat die Oekraïne se beeld vir jou kom blaas, dink aan hierdie prentjie en wys vir hulle hierdie prentjie. En dan kom ons by Amerika. En van Garland Nixon, the US slaps sanctions on African leaders the day before their Africa summit. You can't make this stuff up. En dit is die waarheid. En daai klomp Afrika leiers het nou daar na die Amerikaners toe gestroom, maar hulle het so toe gegaan om beledig te word en om verkleineer te word. En daar is nou 'n paar wat maar hulle trots in hulle sakke gesteek het en die gatkruipwerk en gatlekwerk gedoen het en hulle het 'n paar baks gekry by die Amerikaners. Swak. En dan hierdie is nou uit Suid-Afrika uit en dit is nou ietsie wat ons nou oor kan eintlik lag vandag. Skokkend. Swak dienslewering in Oktober 1947. Stad se elektrisiteit 35 minute lank onderbreek. Chaos. Koerantvoorblaaie. My fuck. Ek het gister 2 4-uur loadshedding sessies gehad. Soos ek nou hier met julle praat, is ek 1 uur in 'n 4-ure sessie. So daar's nog 3 ure vir my oor. Manne, ons is regtig. Suid-Afrika korte regime change en hierdie republiek moet uitmekaar uitgebreek word. Hy is hopeloos te groot en kompleks vir hierdie IK-70's. En as jy nou na daai chaos by Nasrek kyk, my vader, weer eens die domstes van die dommes word gekies om die bus te bestuur. Dan kry ons hierdie tweet van ou Riep van Jambeek. City Press sê, after devastating and deadly floods, residents living on the banks of the Skidmarks River are adamant that they are there to stay. En dan sê Riep, rivers are racist. Maar ek het in 'n ander post gesê, eintlik wat daar aan die gang is daai Skidmarks rivier is besig met onteiening sonder vergoeding. En ek het ook 'n skietmaak oor die Suid-Afrikaanse weermag gemaak. Julle het dit seker gesien, en ek wou hierdie foto daaraan gebruik, maar toe kon ek die damn ding nie kry nie, en gisterand toe spoor ek hom weer op. Kyk daar manne, dis die Suid-Afrikaanse vloot, wat ons kuslyn moet beskerm. Die voordeel is daai goed van 'n boot sou afbliksem in die see in, gaan hulle beslis dryf. Dis waar. En dan is hierdie ou prentjie maar net weer vir ons om ons te herinner, en jy kan hom vir jou met jou swart vriende deel, en vir hulle wys hoe werk dit, waar witte mense bestuur van 'n dorp het, en hulle kry nie steun van die regering nie. Alles eie arbeid, eie geld, maar hulle hou hulle omgewing skoon en netjies. Groot verskil. Dan sê Kabona Alfred, in South Africa, whites burdened us with electricity, clean piped water, sewer systems, the best infrastructure on the continent, railways, airports, harbors, schools, clinics, hospitals, best universities. If they didn't come here, we wouldn't have these problems. En jy's like mos, julle moes in daai rits nou gesien het op Twitter, hoe het daai IK-70, 30% paas, raciste, hom aangeval oor dit, en kakkwyt geraak, wat jy nie kan glo nie. En wat vir my die meeste die moeren maak, is dat daai liederlike tweets, is wat die meeste word gedoen op gesteelde fone ook. En dan is hier nou net 'n blast to the past. Johannesburg Railway Station with a West Bank building in the back, 1975. Nee, ek ken daai area. Ek was baie daar in die 70's. Kyk hoe dit daar gelyk. Ek wonder hoe lyk 'n foto van daai selte hoek af vandag. Ek twyfel of daai bome nog bestaan. Dis lankal al fucking gebrand in een of ander konka. En dan sê hierdie ou, we've become so accepting of my ANC government South Africa failure that we now celebrate stage 4.
Zimbabwe didn't collapse overnight. It started with citizens accepting small things until failure became normal. Now they celebrate boreholes. Dit is so waar wat hierdie ou hier sê, maar ek sê vir julle weer, julle moet in daai thread gaan lees, hoe gaan daai 70 IK keyboard warriors aanhoor. En dan sê hierdie, a acclaimed journalist and independent fact checker, a riddle for the middle class. When the ANC took your safety, you hired security. When the ANC took your electricity, you bought solar. When the ANC took your water, you installed a JoJo tank. When the ANC takes your health care, are you going to read a medical textbook? Baie goeie vraag. En ons sal natuurlik nie 'n antwoord op daai een kry nie. En dan hierdie was die berig wat ek gebruik het in daai Skidmarks wat ek oor die weermag gedoen het. Can the superior logic blacks tell me, how the fuck are you going to protect us against this? This is in our neighbor's country. Will you set up a commission of inquiry? En dit is wat ISIS doen hier in Mosambik. Dis hier reg langs ons grens. Maar nou, ons is in die kak hoor. Nou hierdie is nou maar net 'n herinnering aan die 16de December. On 16 December 1838, more than 10,000 Zulu fighters attacked 464 Boers in Natal. The Boers prayed to God and asked him to help them in battle. The Boers won with 3,000 Zulu dead and 3 Boers lightly wounded. The Boers made a promise to commemorate this day and treat it as a holy day. En ek het al gesien hoe van hierdie swart rassiste daai kak probeer spin, maar hulle kan nie eintlik wegkom van die waarheid af nie. Dan sê Cyril, members of the PBF can confirm that it is the progressive policies of the ANC that have supported the ongoing transformation of our country's economy. These have been difficult times for a country, for the economy and indeed for our movement. Wat se kak praat hy daar? Ek het hom verantwoord. Toe sê ek, ja, you transformed it from a successful operating country into a third world shithole. En dis presies wat hulle gedoen het. En dan kom ons by hierdie ding. Luister wat sê hierdie swart man. You give a white man 300 million, he builds a university. You give Panyaza Lusufi 430 million, he sanitizes empty classrooms. You give Zuma 250 million, he builds a pool. The white man is not your problem. It's your own brothers. Maar ek moet sê, ek sien meer en meer sulke stemme. Baie meer as 'n jaar gelede hoor. Ek dink persoonlik die ANC se dopie het geklap. Eskom het die ANC plat getrek. Hoekom dink jy is hulle nou so frantiek om die fucking ding te probeer regkry? Dan kry ons nou hierdie riller. Maar dis net in Suid-Afrika. 3 Zimbabweans caught with a truckload with stolen railway tracks. No wonder Praza has entirely collapsed. Zimbabweans' mission is to destroy this country. En hoe waar is dit wat daai man sê daar? Dis wat fucking aan die gang is. En terloops, hierdie berig het op in die Global News verskyn. So die wêreld sien hierdie kap. En dan dink hulle gaan beleggers kry. En dan het ons nou 'n rouspot prentjie waaroor ons almal net kan smile. Kyk daar, wat sê daai EFK land vir Vader Kersfees? Gee terug my oorbakkie. En hier is 'n tweet wat ek gedoen het. It is time for a regime change in South Africa. The IQ70s cannot drive this bus any longer. This republic does not have a right to exist. If Lesotho can be independent, why not Gauteng, KwaZulu and Western Cape? Get the ANC out. ANC must fall, the republic must break up. Sê maar van my hier in die kommentaar of nie saamstem, ek het 'n Skidmarks oor dit gedoen hoor. Jy kan dit gerus gaan kyk. Dan kry ons hierdie van David Ritter. The farm murders of South Africa are intentional and engineered. Everyone acts shocked that media and politicians from such high ranks would cover up such events. It is not shocking when you see Epstein's Island visitors list. If they will rape children, then they will help murder. En dit is dondersbaar. Die media is medepligtig aan al hierdie goed hoor.
Hoor wat ek sê. Die media het 'n moerse fucking aandeel gehad in die verwoesting tydens die pestilensie. Hulle moenie fucking dink hulle gaan wegkom nie, hoor. As daai dag van afrekening kom en die valbyle en die galgtoue word uitgerol, gaan hulle in daai rye staan, hoor. Hulle het saamgewerk om dit te doen. En dan kom ons by daai what the fuck moment. En hierdie is 'n what the fuck wat eintlik amper tragies en pateties tegelyk is. Tools of the trade for the ANC National Conference. Kyk daai pak note, kyk daai hoop breinkoeverte. En dit is hoe die ANC opereer. En weet, een ding moet ek sê, ek sien baie swakers wat oor dit praat. My persoonlike opinie is die ANC se doppie het geklap. Eskom het die ANC plat getrek. En die mense is die moer in. En nou is daar meer en meer wat hierdie stories, soos wat julle in daai prentjie gesien het van daai hoope geld, daai soort stories kom uit. Maar kom ons kyk waar gaan dit heen. En Mabuza is nie meer die jong president nie. Laat ons nou maar sien of Mashatile iets andersters kan regkry. Ek weet nie waar gaan die ANC geld kry om hulle salarisse te betaal nie, want dit lyk vir my die groot geldmag is ook gatvol vir. En hulle het die staatskas droog gesteel. Hulle laaste fontein Eskom het opgedroog. So, ek weet nie waar gaan hulle geld kry nie. Hulle sal maar onder hulle eie matrasse gaan. En op daai noot, dankie vir julle ondersteuning. Ek waardeer dit. Ek sien die kanaaltjie groei mooi. En ek waardeer elkeen van julle se like en ek waardeer elke share en ek waardeer veral die subscribe. Die subscribe is moerbelangrik vir my nou. Ek kan nie 'n sent uit hierdie kanaal uitverdien voor ek nie by 1000 subscribers verbykom nie. So help my die man. Gooi bietjie oor die oom daar, subscribe en druk die klokkie. Lekker dag vir julle.